Nou ja, en dan is ons natuurlik 'n baie spesiale gas, een van die tophengelaars op hierdie stadium in die land wat op uitstekende vorm is en so naby was aan 'n nuwe SA rekord. En ons gaan 'n bietjie later vir julle vertel daarvan en baie welkom, Gideon. Nou ja, nou wil ek die tyd mors. Nou wil ek aangaan. Ek is so nuuskierig. Ek sit hier so op die punt van my stoel om te hoor wat hier aangaan. Gideon, 298 vis in 8 ure. So ek het 'n redelike goeie idee gehad wat daar aangegaan het. Maar met die klomp klein visse in die dam het dit die stand van sake verander. Meer stroppe, korter stroppe en kleiner visse te teiken, stroppe met springs met gewig in om daai doubles te kan vang, sulke goeters. Wat was die beste plan op die einde van die dag? What made the difference? Ja, so basically was dit maar spoed.